Welkom by Conquer East Rand. Hier's nog 'n kamptip vir julle. So baie van die navrae en vrae wat ons gehad het, is: hoe kry jy jou watervloei reg dat die water nie bo op jou karavaan damp nie? Boskaravaan, padkaravaan, 4x4 karavaan, maak nie saak wat se karavaan jy het nie. As jy hierdie tip volg, gaan jy altyd 'n ordentlike vloei hê van jou karavaan af. So wat ons gewoonlik doen, is ons, afhangende van hoe jou terrein is, jy moet hom either 'n klein bietjie jou neus oplig vorentoe dat die water agtertoe uitvloei. As jou terrein bietjie hoër is voor en jou agterste terrein is bietjie hoër, so dan sak jy net jou neus 'n klein bietjie laat die vloei vorentoe beweeg. Soos ek sê, afhangende van hoe jou terrein is. Maar nou gaan ons gou vir jou wys hierso, so ons lig hom nou op die neus. So ons werk op 'n 20 tot 30 draai, dat jy net daai klein bietjie effek het wat jy het, dat hy net daai klein bietjie lig. Kyk, jy gaan dit nie in jou wa voel as jy gaan slaap of as jy gaan lê en goed nie. Jy gaan nie so lê nie, jy gaan nie so lê nie, jy gaan nog steeds normaalweg lê. Dis net dat die vloei, soos wat dit hard reën, dat die vloei kan afgaan in jou gutterstelsel af, agtertoe en ondertoe en uit. So ja, dit is die tip wat ons het. So as jy enigiets vir dit te doen, lig jou neus 'n klein bietjie, afhangende van jou terrein, lig hom of sak hom 'n bietjie en dan is jy 100. Dankie, hoor.